Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom ons opan met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag waarna ons behoort om te bewaar het en hier, hierdie geleentheid om weer 'n nuwe les vir die dag te bespreek. Hemelse Heer, ons bid U asb. dat U ons insig sal gee, dat U Gees tot ons harte sal spreek. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Hiervan baie welkom ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Donderdag 9 Februarie Moses in Egipte. Nou Moses het 'n baie prominente figuur in die Bybelse geskiedenis. In ons sien dat deur God se voorsienigheid was Moses aan die lewe gehou. Deure moeder wat 'n groot ondernemingsgees gehad het en 'n suster wat omgehelp. En toe Farao se dogter in die mandjie tussen die riete Moses vind, het sy sy Hebreëse moeder gevra, sy eie moeder om hom te soog. Moses se moeder, Jochebed Hy het 12 jaar gehard om haar kind te leer om op God te vertrou, om hom te eer en Moses se karakter te vorm in 'n lewe van diens. Daarna is Moses vir jare in die koninklike howe van Egipte opgelei. Soos ons lees in Handelinge 7:22, en Moses is opgelei in al die wysheid van die Egiptenare en was magtig in woorde en dade. Handelinge 7:22. Toe Moses volwassenheid bereik het, het hy wetende 'n besluit gemaak wat sy lewe en die verloop van die geskiedenis verander het. Die les vra ons om kyk na Hebreërs 11 vers 24 tot 29. En dan word daar gevra: Dink na oor wat Moses agtergelaat het en wat hy in plaas daarvan moes trotseer. Probeer om dit vanuit sy oogpunt te sien voordat hy die keuse gemaak het. Wat het hy agtergelaat en wat het op hom gewag deurdat hy gekies het om weg te gaan? Hebreërs 11 vanaf vers 24 lees. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer slegbehandel te word saam met die volk van God, as om met tydlank die genot van die sonde te hê en die smaak van Christus se groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koring te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Deur die geloof het hy die pasga gehou en die besprenkeling van die bloed sodat die verderwer hulle eerstgeborenes nie sou aanraak nie. Deur geloof het hulle die Rooi See deurgegaan soos oor droë grond terwyl die Egiptenaars toe hulle dit probeer verdrink het. Nou weer is die vraag, dink naoor wat Moses agtergelaat het en wat hy in plaas daarvan moes trotseer. Probeer om dit vanuit sy oogpunt te sien voordat hy die keuse gemaak het. Wat het hy agtergelaat? en wat het op hom gewag deurdat hy gekies het om weg te gaan nou egipte was een van die grootste as nie die grootste moondheid van die antieke wêreld nie en egipte was so baie baie vrugbare grond gewees die egipternaars was 'n baie magtige nasie en moses sou oor hierdie koninkryk geheers het dit moes seker baie aanloklik gewees het vir moses al hierdie skatte veral in sy vroeë jare al die aantreklikhede, die plesier, die rykdom, die allokklikheid. En hy kom baie maklik as hy in Egipte wou bly. Sy besluit regverdig het om eerder nie behandel te word soos hierdie klomp veragtelike slawe nie, maar ons lees in Hebreërs 11 vers 25 om liewer sleg behandeld te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. En al lees ons in die boek Eksodus wat ons vertel van al Moses se stryd en beproewinge wat hy moes deurgegaan het as gevolg van hierdie besluit wat hy gemaak het om eerder saam met die kinders van God getel te word. En toe op die einde van die dag het Moses nie eers die beloofde land ingegaan nie. En tog op die einde weet ons almal dat Moses wel die regte keuse gemaak het. Die vraag aan die einde van die dag lees ons volg. Vanuit 'n wêreldse perspektief moes Moses eintlik in Egipte gebly het. Maar as Christene het ons 'n sienwyse van die werklikheid ontvang wat ons ver bo hierdie wêreld laat uitstyg. Hoe kan ons wanneer ons deur die dinge van hierdie wêreld versoek word, altyd die groter prentjie in gedagte hou? Waarom is dit so belangrik dat ons dit wel doen? Wel, hoe kan ons Wanneer ons deur die dinge van hierdie wêreld versoek word, altyd die groter prentjie in gedagte hou in die eerste plek. Ons moenie ons oë hou op die dinge van hierdie wêreld nie. Ons moet ons sug wegvat van die versoekings van hierdie wêreld en ons moet nie ons fokus daarop plaas nie sodat ons hart nie gesteel kan word nie. Maar ons moet ons oë gefestig hou op ons verlosser, op ons saligmaker. Suisie Hebreërs 12 vers 2 sê die oog gefestig op Jesus die leidsman en volëinder van die geloof. Maar ons moet nie ons sig heeltemal van die wêreld wat in die wêreld gebeur afwegvat nie. Ons moet kyk en ons moet sien dat die tekens van die tye besig is om in vervulling te tree. En dan kan ons weet en ons verseker weet ons hoop is waaragtig. En ons kan ons oë ophou soos wat Lukas 21 vers 28 sê. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op omdat julle verlossing naby is. Kom ons hou ons oop Christus. Kom ons let op die tekens van die tye sodat ons hoop in God standvastig sal bly tot hy ons kom haal. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons ons oë op U kan hou. Hemelse Vader, daar is so baie aanloklikhede in hierdie wêreld wat ons harte wil steel. Help ons Vader asb. dat ons ook soos Moses eerder hierdie genot van die sonde sal verwerp en eerder getel sal word saam met die kinders van God. Want ons weet Vader, dit wat U vir ons inhou kan nie vergelyk word met die met die genot van hierdie wêreld nie. Hemelse Heer, Jesus het vir my gesterf. Help my asseblief om waardig te wandel die offer wat vir my betaal is. Here, want U is my God, U is my verlosser. U is my koning en dis U koninkryk wat ons begeer. Dankie Here vir hierdie les en dankie vir hierdie nuwe dag. Dra elkeen van ons asseblief in U liefdevolle arms. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.